Die Bybel sê vir ons ons is 'n koninklike priesterdom. Kinders van die koning van alle konings. Wat beteken ons moet in lyn kom. Ons gedagtes, ons woorde en ons optrede moet in lyn kom as koningskinders sodat ons dit kan toepas waarvoor die Here ons hier geplaas het as sy kinders. Met ander woorde ons wat sy ambassadeurs hier op aarde is. In die heel eerste plek, ek moet myself onderwerp aan die koning en ek moet hom gehoorsaam. En ek moet die koninkryk eerste stel in alles wat ek dink, sê of wat ek doen. En dis belangrik dat ek dan my omstandighede, dat ek oor dit sal heers. Hoe doen ek dit? Wel, in die heel eerste plek is om dit te verklaar. Jesus het ons geleer, jy bind en ontbind. En wat jy bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy op aarde ontbind, sal in die hemele ontbind wees. Hoekom? Want ons staan in 'n geestelike stryd. So, omdat ek my Vader ken, omdat ek die koning ken, tyd met hom spandeer, omdat sy woord vir my belangrik is en sy stem vir my belangrik is, kan ek dit toepas waarvoor ek op hierdie aarde geplaas is, naamlik om seker te maak dat die koninkryk van God uitgebrei word. In Suid-Afrika is daar sekere stelsels wat onder nie die regte gees is nie. Ek gaan nou maar sê wat dalk net onder die bewind en beheer is van bose magte. Nou die Heilige Gees het vir ons kom gee gesag, mag, autoriteit, sterkte om in die naam van Jesus dinge te verander. So wat moet ek doen? Ek moet begin lewe spreek en verandering spreek oor hierdie stelsels wat hier in Suid-Afrika is, naamlik die politieke stelsel, die regstelsel, die onderwysstelsel, die maatskaplike stelsel, die veiligheid, sekuriteitsstelsels, kommunikasiestelsel, die vervoerstelsel. Al 11 van hulle moet ek begin bind en ontbind. Met ander woorde, bind die bose werke van Satan wat plaasvind, korrupsie en misdaad en rasisme, en wat ek moet ontbind is dat die Here leiers sal stuur om op te staan in hierdie posisies wat die vermoë het om daai stelsels reg te lei volgens koninklike beginsels, koninkryksbeginsels en koninkrykswaardes. Ons kan dit doen, want die Here het vir ons toestemming en die reg gegee, die verantwoordelikheid gegee om seker te maak dat sy koninkryk sal kom op aarde net soos wat dit in die hemel is. So ons kan dit toepas deur te bind en te ontbind. Jy kan 'n verskil maak. Kom ons bid en vertrou die Here dat hy die verandering bring, want hy is die koning van alle konings.